En fase 5 is reproduksie. Dis wat disippels is. Ons moet disippels maak wat? Disippels maak wat? Disippels maak wat? Disippels maak wat? Disippels maak. Wat disippels maak. Dankie, Rian. So die 18de tree is betrokkenheid vlak 4. Nie almal van ons gaan 'n leier word van 'n bediening nie. Maar as jy werklik geestelik volwasse is en lief is vir die Here, beteken dit jy moet kan instaan vir iemand wat nie daar is nie. So meeste van ons wat op die 18de tree neem, gaan op 'n stadium die leier word, aflosleier word, die voorvatter word en iewers 'n bediening lei. En dis tog waar ons wil kom. Jesus kyk na die massas en hy sien die mense wat verlore is, en terwyl hy na hulle kyk, breek sy hart en hy sê vir sy disippels: Die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid aan die Here wat die oes behoort, dat hy meer arbeiders sal stuur. Hier is presies waar die tree 18 gaan, dat ons meer arbeiders in die veld sal uitstuur. En dis waar ons jou gaan uitdaag om dit te doen. Die 19de tree is getemperde geloof. Dis 'n reeks wat ons kyk na belangrike geloofskwessies wat ons moet vasmaak in ons lewe. Dis ononderhandelbaar is wat ons moet kyk wat 'n gelowige moet hê. Daar's sekere goeders wat ons nie mee onderhandel nie. Dis 'n 8 studie sessie en ons gaan vir jou mooi deur dit vat. Weereens is dit ook 'n boekie wat jy kan aflaai by die www.biblestudy.co.za reeks. Meeste van hierdie goeders is daar af te laai. Tree nommer 20, mentorskap ontwikkeling deel 2 of fase 2. Hier wil ons jou kan uitstuur dat jy as te ware, wat dit ook al behels, 'n kerk kan begin, 'n selgroep kan begin, enige ding kan doen waar die Here jou plaas en jy groei waar jy geplant is. Ek het 'n mooi prentjie in my kop van 'n woestyn met 'n blom wat alleen staan en hy blom waar hy geplant is. En hierdie is die 20ste stap wat ons jou as 'n mentor wil kwalifiseer. En dit bring ons by die 21ste stap. En die 21ste stap is nie eintlik iets wat jy afhandel nie. En dit is iets wat ek en jy deurgaans op fokus. En dit is, ek wil hê jy moet my help om ander leiers op te lei. Dit is die konsep van om disippels te maak wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak. Baie dankie dat jy hierdie sessie gekyk het. Jy het nou die hele roadmap van wat die 21 tree behels. Klik vir die volgende video.